My debuutalbum is nou beskikbaar. En nie waar nie, by my. Hi julle, ek is Laurens Delport. En as jy meer wil uitvind oor waar ek begin musiek maak het en hoe ek begin musiek maak, gaan koop my album en luister na Snit 1, Crystal Park. Hier is vir jou solismakertjie van een van my ander songs. Ek hoor al die voelkies vlaag, is vroegoggend dag breed. Met daar hier agter sonstraling versteek, maar ek sê toe mens, is wakker met te hard wees. Ek dink weer aan jou, kom lach in my hand vast. My debuutalbum Nostalgie bestaan uit 13 snippe, waarvan ek 12 self geskryf het. Met die album deel ek stories en gebeure van myself met julle. Ons allemaal geniet die dag, sy vraag toe vir my om saam met haar te stap. Dis die tyd van die dag, dis so warm, jy het geen kracht. Yes, as jy dink daai was lekker, bespreek my vir nog vele meer. Of koop die album. Bye! Hoekom wil jy rein? Die wikkel is net hierin. Stap is een plezier, ek sê toe vir haar.